Jy is ingeskakel op die Get Up and Go show saam met Johan de Tooy. Daai was The Cardigans met Love Will en baie lekker om vir John Riek Orendaal hier in die ateljee welkom te sê. Goeiemôre John Riek. Môre Johan, lekker en jy Bella. Lekker, lekker. John Riek wat gister ook deelgeneem het aan die Chili Challenge. Hoe voel jy vanmôre? Vanoggend voel ek beter. Gister was heeltemal 'n ander saak geweest, man. Regtig waar. Net om vir die luisteraars 'n idee te gee. Daai laaste chili, wat het julle hom geroep? Sy naam is die Moruga Scorpion. Nou om bepalings te maak van hoe warm 'n ding is, weet ons temperatuur, ons het Celsius, ons het decibels en al die klasse van goed, in die skaal waar volgens 'n mens se palet brand is nou verontgaan dit my nou so vir 'n oomblik. Scoville. Scoville, daar's hy. Baie dankie, ekskuus. En die ouetjie se Scoville begin op 1.2 miljoen tot en met 2 miljoen. So hy's hitte. En weet jy wat vir my die ergste was, is daai opbou. Sonder die breek. Ja. Volgende, volgende, volgende. En die melk wat hier voor jou lê in jou terg met 'n goeie tyd. Daai blokkie ys wat so lê en waai vir jou die hele tyd. Nou ons is besig om daai video vir die luisteraars reg te kry. Ja, ons maak hom reg vir YouTube. Ons is so in die editing proses van dit en ek het vanoggend weer so 'n bietjie na hom gekyk weer. Ek lag myself 'n papie, daai Hannes wat langs my gesit het. Hy deur 'n helse tyd Maar gegaan. ek moet sê, deur die hele kompetisie deur. Ek moet vir hom die champ van die dag gee. Ek moet dit ook. Hy het deurgedruk. Hy bitter einder. Bitter einder. Hy en Dandro Piek self. Dandro het ook goed gedoen. Regtig. Nee, dit was amazing geweest. Yes, nee, maar ag, luisteraars, ek wil regtig waar op julle knoppie druk. As die ding uitkom, moet julle dit gaan aanskou. Dit is helsnaaks. Julle kan dit nie mis nie. Kom ons praat ook so vinnig, nou gepraat oor die chili eet. Mielie FM Golfdag. Oor die Mielie FM Golfdag. Cool. So ons hou ons jaarlikse Mielie FM Golfdag op die 19de Junie by Schoeman Park en julle is meer as welkom om met my in kontak te kom. My selfoonnommer is 084 559 225. Dit behels dan in sake vir vuurbal inskrywings en ook so vir borgskap petjies en ons hoofborge. Dit beloof om 'n baie lekker dag vol avontuur en netwerk te wees. En ja, ek sien uit vir dit. Ek praat met die mense ook en dit lyk of dit baie groot gaan wees. Daar's daar nie meer 'n gaatjie waar mense hoef chili te eet nie. Nee, gelukkig nie, maar daar's interessante dinge. Ek wil dit nie te veel weggee nie, maar daar's kompetisies by die natgate en by van sekere puitjies waar jy moet 'n chip en 'n kus in doen en al die klaste van goed. Nee, dit gaan goed wees. So moet dit nie misloop nie. Gee net weer vir al die luisteraars jou nommer as hulle in kontak wil kom. As hulle met my in kontak wil kom en wil deel wees van ons dag, my naam is dan John Rick Orendaal en my kontakbesonderhede is 084 559 225. Dat sê John Rick, baie dankie. Kom in kontak net hierna, dan is dit tyd vir die finansiële nuus hier op Mielie FM. Your